Om in die finaal te speel is baie spesiaal. Ek dink jy kry nie baie sulke geleenthede nie. So ons gaan definitief gebruik maak van die geleentheid. Ons sien regtig uit na die challenge, veral in New Zealand. Ek dink dit gaan baie vir ons eerste finaal wees, so kan nie wag vir dit nie. Please continue to support us. We need the whole country behind us. And we're just looking forward to just making you guys proud out there. Ons is weer die underdogs wat ons van hou om te wees. Hulle het ons laas gewen hier bo en of in Johannesburg en nou kan ons lekker rustig gaan en dit gaan geniet. Ons is 'n span wat die laaste 3 jaar verskriklik hard werk vir mekaar en groei. So ja, ons wil net meer as enigiets hierdie week geniet in Wellington. Dit is vir ons 'n groot blessing om daar te wees en veral in die wedstryd. Ons gaan net uitgaan en ons bes te gee wat ons doen die hele seisoen, niks anders nie, en net alle eer aan die Here gee. Dit is vir ons belangrik. Ek moet die spelers krediet gee vir die harde werk, maar ook hulle was baie kalm. Jy weet, na die oorwinning was hulle baie kalm. Is asof, jy weet, hulle nog weet daar's nog werk om te doen. Dit was so, almal, dink ek, het maar geweet ons moet gaan tasse pak en regkry. So daar was nie 'n groot feesviering nie. Maar weer eens, jy weet, ons is baie dankbaar en geseënd en trots op die ouens oor wat hulle hierdie jaar vermaak het en ons sien uit na die finaal.